Andries Nel, die adjunkminister van samenwerkende, oftewel plaaslike regering, sluit nou by my aan om te gesels oor of sy departement en die regering gereed is vir die verkiesings wat natuurlik vandag oor 2 weke plaasvind. Andries, baie welkom. Meer as 10 ANC raadslede sal vermoor tydens hierdie verkiesingsveldtog. Dis nie die enigste geweld so ver nie. Bekommer dit julle? Natuurlik bekommer dit ons en dit moet enige regering bekommer as daar selfs een instansie van geweld of verlies aan lewe gedurende 'n verkiesingsveldtog is. Een is een te veel. Is dit al erger as 2011? Nee, maar daar was toe ook politieke moorde. Keer, ek dink ons moet ook net 'n bietjie terugstaan en die ding in konteks sien. Ons is 22 jaar in demokrasie. Hierdie is ons 10de verkiesing of 9de as jy die 95 plaaslike verkiesings uitsluit. Al daai verkiesings was vry en regverdig en algemeen aanvaar. Sommige van daai verkiesings, veral 94 en 95, het onder geweldige gewelddadige omstandighede plaasgevind. Daar was lae intensiteit burgeroorlog in dele van ons land. So ek dink enige ietsie moet ons in daai konteks sien. Tweedens, ons het 22.000, meer as 22.000 stem lokale. Die probleme affekteer seker minder as 100 uit daai 22.000 stasies. So ek dink dit is baie ernstig. Ons doen alles wat ons kan om geweld heeltemal uit te skakel, maar ek dink dit sal ook verkeerd wees om dit buite uit perspektief uit te blaas. Waar is daai 100? Ek dink ons het gedurende die ope registrasie naweke gesien waar baie van daai sogenaamde hotspots is. As mens kyk na Limpopo, daar is die verre noorde van Limpopo waar Bwani, Malemolele, daai areas waar daar probleme is. Daar is dele van Gauteng, daar is dele van KwaZulu-Natal ensovoorts. Maar ek dink wat belangrik is is dat in die interministeriële komitee op plaaslike verkiesings het ons tesame met die polisie, saam met die afbakeningsraad en die OVK 'n baie deeglike analise gedoen van waar daai probleemareas is en die nodige aksie geneem by die polities, administratief en natuurlik ook vanuit 'n sekuriteitshoogpunt. En hierdie voel na die eerste verkiesing sedert die middel 90s waar 'n politieke party eksplisiet waarsku dat hy bereid is om geweld te gebruik as hy nie sy sin kry nie. Die EFF het voor die verkiesing tydens die veldtog gesê as daar enige sprake is volgens die party van ongeruimthede, is hulle bereid om die wapen op te neem. Hoe keer julle kandidate van die, kom ons noem hulle maar nou op die naam, die EFF, om sulke uitsprake te maak? Wel, ek dink ek moet 2 antwoorde gee, want ek is hier as 'n adjunkminister, so ek praat namens die regering. En as regering bekommer dit ons geweldig. Ek dink die regering het homself duidelik uitgespreek dat dit absoluut onverantwoordelike aksies is. As ek vir 'n oomblik as 'n ANC-lid kan praat, die ANC het amptelike klagtes by die OVK in daai verband ingedien. En dit is net op 'n mikrovlak. Hoekom sal iemand, 'n ANC-kandidaat, vir 'n raadsposisie wil vermoor? Wel, ek dink ek sal nie graag spekulatief met daai aangeleentheid omgaan nie. Maar dit is brood en botter kwessies, reg? Daar kan baie oorsake wees. Dit kan interparty wrywing wees. Maar ek dink ongelukkig moet ons ook erken dat daar sprake van interne party aangeleenthede ook kan wees. Maar ek wil myself nie uitlaat oor enige besondere geval nie. So, hoeveel kan die regering doen? En daar's hierdie interministeriële komitee ook wat bepeins, jy weet, hoe om reg op te tree. Hoeveel kan die regering en al die masjinerie van die staat doen om geweld te keer op stemlokaal vlak en wanneer kandidaate, jy weet, huis toe ry en na die stemlokaal toe ry op 3 Augustus? Wel, ek dink die belangrikste, ons vertrekpunt is dat elke Suid-Afrikaanse burger die geleentheid moet hê om in vreedsame kondisies sy of haar stem uit te bring sodat hierdie vry en regverdige verkiesings kan wees. Dit is ons belangrikste oogmerk. En om dit te bereik, soos ek sê, het ons 'n deeglike analise van al
22.000 stemlokale gedoen. Daai stemlokale is volgens risikokategorieë verdeel en die polisie en ander sekuriteitsagentskappe doen die nodige rondom daai lokale afhangende van hulle risikovlakke. Hoe moniteer julle wat in die informele jeugstrukture en so aan plaasvind en gesê word? Want baie van die protesbewegings, byvoorbeeld op kampusse die laaste 18 maande of so, was nie hiërargies nie, daar was nie verkose leierskap nie, daar was nie partypolities nie in baie gevalle, en dit het amper spontaan ontstaan, en toch het dit 'n groot impak gehad. En die jeug, terselfdertyd, se registrasievlakke is baie laer as ouer mense. En hoe weet julle of daar nie iets aan die broei is onder jong mense wat 'n stok in die wiel wil steek van 'n proses wat hulle dalk nie respekteer nie? Wel, ek dink ons vertrekpunt moet wees dat die grondwet erken die reg om vreedsaam en ongewapend te protesteer. En dit is 'n reg wat ons as die staat respekteer en sal verdedig. Elke burger se reg om vreedsaam protes aan te teken. Die probleem kom in wanneer daai protes gewelddadig plaasvind. Dit is onkonstitusioneel, dit is onwettig en dit doen inbreuk op ander mense se regte. So ek wil nie sê dat ons jeugprotes sommer so sal bekamp of iets nie, solank dit legitiem is, moet dit voortgaan. Waar dit onwettig is, waar dit inbreuk doen op regsprosesse, op ander mense se regte, dan is dit 'n ander saak natuurlik. Jy het in die laaste dae aangedui dat die swak ekonomie, of die ekonomie wat weer traag groei en plek krimp, 'n rol speel in die protesbewegings en die opstande wat ons sien. Kan jy uitbrei daar? Ek dink die punt wat ons besig was om te maak, is dat baie mense lê alle protesaksie in die land voor die deur van plaaslike regering. En die punt wat ons gemaak het, is dat in 2008-2009 hierdie wêreld sy ergste ekonomiese krisis sedert die Groot Depressie van die 30's ondergaan. Wêreldwyd het protesaksie opgeneem. En in daai verband is Suid-Afrika nie 'n uitsondering. As jy mens kyk na die grafieke van protesaksie, dan skiet dit na 2008-2009 absoluut op. So ek dink dis duidelik dat baie mense is werkloos, baie mense is arm, daar's groot ongelykhede, pryse van basiese lewensnoodsaaklikhede het opgegaan en natuurlik gaan dit lei tot maatskaplike gevolge. In daai verband werk regering baie hard om die ekonomie te stimuleer, aan die gang te kry en te transformeer sodat meer mense toegang het tot ekonomiese geleenthede. Andries, baie dankie. Baie dankie. Dit was die adjunkminister van samewerkende regering, Andries Nel.